ek kan deel met mense, is lewensverandering. Ek hou nie daarvan om kerk toe te gaan en om vir mense te sê, ek sit gewoon maar agter oor my kop dat ek julle gegoed een bietjie voel nie. Ek hou nie daarvan nie. Ek hou daarvan om in elkeen se gees iets te deponeer. En dit wat gedeponeer word, moet ingeets word, sodat dit 'n seën kan word ook vir ander mense. Ek onthou so 'n klompie jare gelede nadat ek in die bediening uit is. Ek is nie in die bediening uit weg oor dit of dat nie. Ek het voltyds gegaan en mense gaan beraad wat innerlike genesing nodig gehad het. En uiteindelik het ons maar net begin om te ervaar dat die Here is besig om vir ons persoonlik iets te leer. Ek sit op 21 November, sit ek een oggend en ek sê vir my vrou, ek wil hê ons het 'n paar koeke kry en 'n paar terte kry, want dit is my verjaarsdag. En vandag gaan die mense lekker kom kuier en hulle gaan vir ons kom goeie mense gee ensovoorts. Nie een van my familielede bel my nie. Niemand. Ek het nog mense van die ou gemeente wat vir my elke jaar 21 November bel hulle my. Dan sê hulle vir my baie geluk. Jy het vir ons baie beteken. Niemand bel my nie. Ek het 2 kinders. My kleinseun sit hier agterop weer baie trots is. Hy is baie lief vir die Here. Sy ma het ons in die huis gebly en my seun het ook in die huis gebly. En hulle was vir 'n tydjie daar so saam met ons gesê baie geluk en dis hulle maar ook ons het so 'n bietjie kuier. En ek sit in die huis saam met my vrou en hierdie man is kwaad. Hy's kwaad vir die lewe en hy's kwaad vir die Here. Ek gaan sit agter my lesenaar en ek vat die Bybel en maak die Bybel oop. En ek lees al die dinge wat die Here sê, ek sal jou nooit begewe, ek sal jou nooit verlaat nie. Die Here sê ek is jou Vader. Die Here sê vir my dit en hy sê vir my dat. Al die dinge wat ek vir al die jare onder ander mense se voete ingestoot het. Dit vat ek vir die Here en gee dit vir hom. So, die een na die ander. En ek sê vir hom, eat a cheek. Om my vandag te laat voel so wat ek voel. Dis dan al van. Die Here, terwyl ek het vir die Here sê, heilig. En die volgende oomblik staan die Here voor my teen die muur. En hy kyk my met soveel liefde aan. Maar ek het nie respek. Al wat ek ervaar hier binnekant, ek is kwaad. En hy sê vir my, ek is lief vir jou. Julle my verskoon, ek vertel vir julle wat daai dag gebeur het en ek sê vir niemand anders dat julle moet ook doen nie. Ek vat die Bybel en ek gooi die Here met die Bybel. En die Bybel tref die muur en hy breek so in 2. En die Here kyk my so aan en hy sê vir my, ek verstaan. Met 'n groot glimlag en hy gaan. Wat het hy verstaan? Hy het verstaan dat elkeen van ons het hom nodig. Hy het verstaan dat nie een van ons ooit voel dat ons is alleen nie. Hy het verstaan dat ek en elkeen van ons hier het emosies wat baie keer oorneem en wat ons dinge laat doen wat ons nie moet doen. Hy verstaan. Dit het gemaak dat ek begin het om so 'n bietjie te krap in God se karakter. Nou ek wil hê jy moet iets baie moois weet. Ek het op 15 Mei 1970 my hart vir die Here gegee. En dit het gebeur as gevolg van die 8de Mei het ek die nag geslaap en 3 in die nag, toe staan die Here by my in my kamer. Nou, hierdie ouetjie het in sy lewe nog nooit gedrink, gerook of gevloek nie. Kan jy het glo? Nog nooit nie. Ek weet nie wat dit is om daai vuil dinge te doen nie. Ek het dit nie geken nie.
gesê, ek is 'n goeie boetjie. En die Here het dit vir 6 nagte na mekaar gedoen. En die 7de nag, toe ontmoet ek hom, as my koning, my Here, my verlosser. So toe ek daardie dag voor die Here sit, en ek het hom gegooi met die Bybel, het ek die Here geken. Ek het hom geken as my verlosser. Ek het baie mense, het ek na die Here toe gelei. En ek is nie vanmôre hier om 'n CV te skryf nie, die getuienisse is daar. Daar's besighede, daar's mense in Pretoria, wat ek nooit meer kontak gehad het nie. Wat ek weet, wat in hulle honderde by die Here uitgekom het. Ek onthou eendag, ekskuus tog, ek het gemaak. Ek het eendag het ek by 'n kerk, of by 'n firma gaan, by PMP, die wapenouens, het ek gaan 'n middagete-diens doen. Hulle het dit gesien as 'n politieke ding, want die Hemelvaartsdag is so pas afgestel. En hulle sê, dat ons wil as blankes by mekaar kom. En dit was ongelukkig 'n politieke ding gereël, en die Here het vir my geleer, dat ek gebruik elke situasie, of dit politiek is, of dit nie is nie, of dit 'n begrafnis is, of wat ook al, maak nie saak nie. Ek bring die woord. En dan nooi my, en dan sê ek my, maar jy moet nou mooi praat, dat ons blanketjies nou mooi beskerm voel. Ek sê, moenie waarin jy gaan goed beskerm voel. En ek bring die evangelie van Jesus Christus. En een van my gemeentelede het daar gewerk, en sy staan agter, en maak 'n uitnodiging, en 70 van die mense bid daai dag, Here Jesus, kom in my hart. So wat ek vir julle wil sê is dat daai aand toe ek hier voor die Here sit, en ek is kwaad vir die Here, het ek 'n geskiedenis agter my, dat ek bring baie mense na Jesus toe. Maar hier sit 'n man, en die man voel so uitgewerk, hy voel so alleen, dat hy voel, God het hom verlaat. Ek is op 'n soektog. Ek is op 'n ekspedisie. En ek het hom gaan soek. Ek het hom nie gaan soek as 'n verlosser nie. Ek het hom gaan soek as die een wat gesê het, ek is jou God. Weet jy, ek het by Ika Goda laat bly, die te noem hem agterkom. Ek gou die te noem hem agterkom. Vers 2. Die is nog heel vertaling. Dat is enigste wat ek kan verstaan. En vers 2. En jy moet dink aan die hele pad waarlangs die Here jou God jou nog 40 jaar lang in die woestyn gelei het. Tot jou verootmoediging en beproewing. Om te weet wat in jou hart is, of jy sy gebooie sal hou of nie. Dinamies. En dan kom hy, en hy sê, en hy het jou verootmoedig en jou laat honger ly, en jullie manne laat eet, wat jy en jou vaders nie geken het nie, om aan jou bekend te maak, dat die mens nie van brood alleen lewe nie, maar dat die mens lewe van alles wat uit die mond van die Here uitgaan. En ewe skielik, toe ek dit lees, dis September 1998, toe ek dit lees, toe besef ek maar, ek dink daar is min ouens wat die woord ken, soos wat ek hom ken. En jy moet my verskoon, ek breek nie. Ek het nie die woord al van begin tot einde 10 keer deurgelees. En elke keer as ek hom lees, dan maak ek aantekeninge. My vrou sit hier agter en sy sal vir julle kan sê, ek het 10 boeke wat ek vol geskryf het van elke openbaring wat God my gegee het. Ek oordryf nie. Julle as dit die waarheid. Sy sê altyd, sy sê my moet verander. Sy daai boeke, het sy vir my getik. Baie van hulle. Ek het die Here gesoek. Ek het God in sy karakter het ek gesoek. Ek wil hierdie God wat sê, hy is die een wat is wat hy is. Ek wil hom ken. Ek wil hom nie
net ken as 'n wedergeborene nie. Ek wil hom nie net ken as die een wat my sondes van my al weggewas het nie. Ek wil hom ken as die een wat sê, ken my na jou weer, ek sal jou paaie vir jou gelyk maak. Ek wil hom ken as die een wat vir my sê, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Ek wil hom leer ken dat die oomblik wanneer die krisis by my opstaan, dan wil ek hê, die brood van die lewe, die water van die lewe moet uit my binneste uitvloei. Ek wil hom ken as die een wat vir my in staat stel om op my mure te skryf soos wat ons doen. God is nooit laat nie. Ek wil hom ken as daardie een wat ek weet, hy gaan nie verander nie. Ek wil hom ken. En toe geef my hierdie woord. En vir 3 maande lees ek net Deuteronomium 8. Vers 9. Een land waarin jy brood sonder skaarste sal eet. Ek vat jou in 'n land waar jy brood sonder skaarste sal eet. Nou, ons dink dit is die manne, ons dink dit is die heuning en die melk waarvan die Here gepraat het. Ek wil vanmôre vir julle kategorie sê. God het 'n brood wat in jou karakter inplant. En daardie woord en brood wat in jou karakter inplant, is dit wat maak dat jy in die lewe kan staan en dat jy die verskil maak. Hoor jy wat ek sê? Dis die woord wat maak dat jy die verskil maak. My tema vir vanmôre is God soek net een persoon. Jy sien, partykeer is die situasie so dat daar nie antwoorde is nie. En dan dink ons, wat kan ek doen? Wat kan ek doen aan hierdie situasie? Kan die Here my gebruik? Ek stel dit duidelik. Hier is die een wat vanmôre hier sit, wat nie in staat is om die verskil te maak. Ek gaan verduidelik. Moses is op die berg saam met die Here. Die Here skryf op die 2 kliptafels, skryf hy met sy vinger 'n woord. Moses kom afgestap en hy 2 kliptafels en hy kom hier onder. En hier is die ouens besig om 'n goue kalf. En Moses is so kwaad. Hy vat hy 2 kliptafels en hy gooi dit stukkend. En hy kom daar onder. En die Here sê vir hom, ek wil nie moet hier kan staan. Ek gaan hierdie volk gaan ek vernietig. Wat sê Moses? Weet jy wat, Here? Ek is nou moeg vir hierdie klomp se teepratery. Ek is al moeg vir hierdie klomp wat aan mekaar dwars trek. Ek is moeg vir hulle wat aan mekaar vir my sê, hulle wil teruggaan. Ek is moeg vir my suster en my broer wat na die pypedans van hierdie mense. Ek is moeg daarvan. Dis wat hy sê nie. Weet jy wat sê Moses? Ek wil hê, jy moet so 'n bietjie 2 keer dink. Ek wil hê, jy moet by my verbykom. Jo, is dit moontlik? Moses sê, ek wil hê, jy moet by my verbykom. Want jy sien, die man wat hier voor hier staan, het 'n woord. Hierdie woord wat hierdie man het, is 'n woord dat iets gesê, ek moet gaan en ek moet die volk uitlei uit Egipte en ek moet hulle inlei in 'n ander land. Ek nergens in die mandaat wat U my gegee het U vir my gesê, ek gaan net vir jou invat nie. U het gesê, gaan van daai volk en lei die volk in. Moses staan voor hom. En hy sê vir hom, as U sê, dat die volk vernietig moet word, en ek doen dit, en ek laat dit toe, dan gaan al die mense sê, God was goed genoeg om hulle uit te lei, maar hy kan nie inlei. En Moses neem posisie in en hy staan. Die Here sê, wat wil jy eintlik doen? Hy sê, ek moet ons lei. Die Here sê vir hom, ek sal vir jou 'n engel gee.
Wie van ons sal, as die Here vir ons 'n engel gee om saam met ons te beweeg, wie sal nie vir hom sê, ja Here, asseblief, ek wil hom hê. Want ons weet wat engele kan doen, nee. Jy sien God, of Moses, stel nie belang in engel. Want die engel is nie God nie. Moses staan voor die ek is wat ek is. En dis die woord wat in Moses hart geskryf is. Dat die God wat vir hom die dag daar by die brandende bos gekry het. Toe Moses vir hom sê, wie sal ek stuur wie sal ek sê het my gestuur na julle toe? Sê vir hulle, ek is wat ek is. Jy sien, toe Moses vir die Here sê, kom by my verby. Toe gooi God se karakter voor God. Hoor jy? Hy vat God se karakter en hy gee God se karakter en hy sê vir hom, u is wie u sê u is. En u gaan nie by my verbykom nie. Want daai woord is hier binnekant geskryf. Praat ek Moses? Hierdie is die woord van God, manne. Vrouens, hierdie is die woord van God. Dit is die woord wat konkreet hieronder in ons konstitusie sit. Dit is die woord wat ons voete vasmaak en wat maak dat ons nie elke probleem wat oor ons pad kom, dat ons in mekaar val en sê, doe nie bid gou op my, raak het gou hier na daar te voet daar toe. Dis die woord wat maak dat jy staan op wat jy staan. Want jy weet, ek ken die rots op wie ek gebou het. God soek een man, een vrou. David word deur sy pa gestuur. Hy sê, vat vir hierdie kase, en gee die kase vir die hoofman, gee dit vir hierdie ou en daardie ou, gee wat brood vir jou broers, vat vir hulle melk, draai jy hierdie kos, gaan gee net vir hulle kos, sodat hulle kan veg. Wat kry David? David kry 'n koning wat in 'n tent wegkruip. David kry manne wat in loopgrawe wegkruip. Want hoekom? Daar staan 'n man, en sy naam is Goliat. En Goliat staan hier en hy sê vir hulle, ons is hier om vir julle slawe te maak. Saul bewe. Almal bewe. Hier staan 'n klein mannetjie. Wie is hy? Hy sê sy pa se oor sy niks nie. Want toe Samuel so toe gekom het om 'n koning te kom salf, hy sê pa nie sy dogter sy moet werk om hom in te bring nie. Want hy is niks. Wat sê David? David sê, ek sal gaan. Ek sal dit doen van ver. En Saul roep hom, sê, kom hier so. Hy sê, as jy gaan, trek ten minste net die wapenrusting aan. En dan sê David hierdie wonderlike woorde, toe hy het aangetrek, en jy kan nie aan die stap doen. Toe sê, ek het dit nog nooit probeer. Jy het al gelees al. Ek het dit nog nooit probeer. Wat het hy probeer? Waarmee was David al die jare besig? David het probeer om in die naam van die Here die leeu te vat, die beer te vat, om aan sy baard te gryp, aan sy keel te gryp. Hy het probeer om in die naam van die Here elkeen van hierdie goed te verskeur. Dis al wat hy geken het. Hy het iets anders geken nie. Hy het nie 'n wapen gehad nie, hy het niks anders gehad nie. Hy het 'n woord gehad. En ek daag julle uit om 'n studie van te maak. Dan lees Psalm 102, Psalm 101, Psalm 103. En David sê, die Here is 'n genadige, barmhartige, lankmoedige, groot en goedertierenlik en trou God. David gaan, hy tel vir hom 5 klippies op, steek in sy sak. Wie van julle kan vir sê, hoekom het hy 5 klippies opgetel? Was daar 5 lese? Almal sê, hy het 5 broers gehad. Goliat het 5 broers gehad. Ek hoor dit oral. Ek gaan vir julle vanmôre sê, my soeke na die karakter van God, het God vir my gegee. Hoekom het David met 5 klippies gestap?
toe Moses van die berg af gestap het, en hy die 2 stene dat stukken val, sê die Here hom gaan weer op. En as jy weer op gaan, kap weer 2 klippe. En dan bring jy dit weer na die berg toe. Toe Moses daar hoekom, ek eers vir die Here gesê, ek wil nie sien. En die Here sê, jy kan my nie sien. En dan kom Exodus 34 vers 6. Hier sit Moses. Hy wag vir God om te kom. Dan kom God daar verby en God roep. Ek hoop julle kan tel. God roep. Here, Here. Nie Dawid nie, God roep. Here, Here. Genadige, barmhartige, lankmoedige, groot en goede tierenheid en trou. Op daardie oomblik kom die Here en die Here sê vir Moses, 'n tydjie gelede het jy my gesien as die God wat wil vernietig, die God wat 'n volk wil doodmaak, maar toe jy tussen my kom staan, tussen my en hulle kom staan en ek vir jou kom wys wie ek regtig is. En ons is terug op die berg, en wanneer ek nou weer gaan skryf, wil ek hê jy moet weet, ek is die Here wat genadig, barmhartig, langmoedig, groot van goeie tierenheid en trou is. Ek is die God wat nooit belangstel om enige mens te vernietig nie. En ek gee nie om wie jy vanmôre is nie. Ek gee nie om wat jy ooit in jou lewe gedoen het nie. Ek gee nie om of jy vanmôre hier sit en jy sit met 'n las van sondes nie. Hoor my, God het geen bedoeling om jou te slaan nie. Vat jy dit? Vat jy dat God het nie kwade gevoelens teenoor jou nie? Jy moet dit weet. Hoe kan ek dit by mekaar bring? Hierdie 5 eienskappe wat God roep oor homself. Hoe kan ek dit saambring by mekaar bring by die 5 klippies? In my boek beskryf ek dit. Hoe Goliat, toe hy na die volk Israel toe kom, toe daag hy hierdie 5 karaktereienskappe van God uit. Weet jy, Israel het gedag. Hy het die God van waarheid en die God van hy karakter het hy uitgedag. Ek skryf vir die boekies dat jy gaan baie interessant vind. Maar Dawid sê, jy kom na my met 'n lans, 'n spies en 'n swaard. Ek kom na jou in die naam van die Here. Jy sien, Dawid het geleer. Lees dit weer Psalm 101, 2, 3 en baie van die ander psalms. Dawid het geleer. God is 'n genadige God. Al kruip Saul weg, al kruip die leermag van Israel, al kruip hulle weg. God is hulle genadig. Al het die volk Israel 'n koning gesoek wat in sonde staan. God is 'n barmhartige God. Hy's goedertierend, hy's trou. Hierdie God sal nie verander nie. Daarom stap ook Dawid met die 5 klippies uit die roep sing. Die naam van die Here is 'n groot God. Hy's die God wat oorheers, hy's die koning van alle konings. Dawid som hierdie 5 klippies op met een. En hy werk hom in die naam van die Here. Ek wil verder gaan uit die tyd raak man. God soek een man, een vrou. Jy sien, dit is vir ons baie keer moeilik om te dink dat God vir my kan vat en vir my kan sê, is dit belang aan jou. Ek wil in die twee gedeeltes maak. Die verlore seun kom, hy sê vir sy pa, ek wil my voete teruggaan. Sy pa sê vir hom, hy sê nie vir hom, ek is nog nie dood nie. Jy gaan eers sterf, want ek sterf nie. Hy sê vir die kind gaan. Die pa laat die seun gaan. Wat die pa gaan het doen? Nee, ek. Maar weet jy wat? Daardie vader het genoeg vertroue in sy opvoeding van sy seun gehad. En
in die inetsing van vaderskap, in die hart van sy seun, dat hy geweet het, hy kan maar gaan. Want daar sal 'n verandering kom. Die seun sit daar by die vakbakke van die en hy sit en hy sê, ek wil opstaan. Ek wil teruggaan na my vader toe. Ek wil vir my vader gaan sê, pa, ek het gesondig teen die hemel en voor u. Ek is nie werd om die seun genoem te word nie. Maak my soos een van u huurlinge. En dan gaan die mannetjie. En toe hy daar ver is, toe sien die pa. Daar kom hy. Wat maak die pa? Dit is goed. Dat hy kom, dat hy die jong kry. Is dat wat die pa doen? Pa spring op aan haar. Hy kom heel ver en greep die jongman in die terugkom. En die jongman sê vir hom, pa, ek het gesondig. En dit sê ek nog vir jou nie nog nooit gesien. Of nooit in die Bybel. En die pa kyk om. En die pa sien die helpers, die dienaars. Die gebied dat saam met die pa en die dienaars gehad het. Wat het die dienaars kom doen? Wat doen 'n dienaar? 'n Dienaar kom om te dien. Hy kom om 'n funksie te verrig. En wat sê die pa vir die dienaars? Moenie vir my bedien nie. Voor julle staan nie 'n man wat in sonde geval het nie. Voor julle staan 'n man wat ek kyk deur my oë. En my oë sien 'n seun. My oë sien 'n jong man wat terug huis toe is. Jy sien, ons kyk baie keer anders. Ons wil sê, prove yourself. Bewys dat jy verander het. Vader, kyk na hierdie jong man en hy sê vir hierdie manne wat saamgekom het om die seun te bedien. Hy sê, bring vir hom 'n nuwe lewe. Die woord van God sê, wanneer jy na God toe kom, trek ek jou kleed van geregtigheid aan. Jy word nie. Die pa sê, bring vir hom 'n ring vir sy vinger. Wat beteken 'n ring? 'n Ring in so 'n huis beteken gesag. Jy kan hy ring en hy rooi goed druk en dan daar sit hy. Ek het gepraat. Weer sal luister. Die pa sê, sal hy ring in sy vinger. Die een van julle sal ooit na hierdie seun kyk en sê, wie is jy om met ons te praat nie? Al wat hy seun hoef te doen, is op die hand met die ring te wys en te sê, ek weet wie dit is. Die pa sê, dan kom skoene vir sy voete. Efesiërs sê, trek aan skoene vir die bereidheid van die evangelie van vrede. Wanneer God na jou kyk, al het jy geval, al het jy waar rondgekruip, sê God nie zit dit nie. Soos my vrou net vir my gesê, zit dit nie. God sê, ek gee vir jou gesag. Gaan getuig. Gaan getuig. Gaan getuig dat God verander nooit. Ek wil kom met die laaste ding. Die Here kom by 'n jong vrou. En God het 'n plan. Met 'n plan, terwyl Israel as volk totaal en al misluk het, met hulle konings, hulle is in ballingskap, en toe kom hulle terug, en daar is niks oor van hulle nie. God sê, ek soek iemand, die wie ek die verlosser kan stuur. Ek gaan vanmorgen weer dit mooi gesprek. Jy sien, toe die Here by Maria kom, was Maria nie sy was nie rein nie. Jy sê, okay, nou praat jy nonsens. Sy was nie rein nie. Sy is 'n sondares. Almal is in sonde ontvang en gebore. Dis ek reg. Maar sy was onskuldig. Sien jy die verskil? Sy was onskuldig. En al wat God van hierdie vrou vra, is ek soek jou onskuld. As jy jou onskuld vir my gee,
Ek soek nie jou reinheid nie, want jy is nie rein. En ons wil baie keer voor God gaan staan en sê, Here, ek kan nie, want ek is nie rein nie. God sê, ek soek jou onskuld. Wat is jou onskuld? Jou onskuld is wanneer jy hier vir die Here wys wat in jou hart is. Dat jy spite van jou foute jy voor hom kan sê, en vir hom sê, Here, ek is nie vir nie. Jy is vir my aas. Dit is jou onskuld. Die Here kom by Maria en sê, Vader, ek soek jou. Weet julle dat? Vandag het ons gewoond geraak aan as meisies buite die huwelik swanger raak. Ek onthou my dae, hoe hulle meisies na tuise vir ongehuwde moeders gestuur het. Die grootste onreg wat aan 'n kind gedoen kon word. Van die verwerping wat daarna kom, is iets verskriklik. In plaas daarvan dat 'n kerk sal kom en sê, ons omarm jou met die liefde van God. Ons trek jou in en ons glo dat God jou gaan skoonmaak van die foute wat jy gemaak het. Sê ons wil vandag net afkondig dat ons suster Gertjie dit en dit en dit onder sensuur geplaas het. Weet julle waarvan ek praat? Daai tyd was dit nog erger as vandag. As 'n vrou gevang is, dat sy met 'n man buite die huwelik geslaap het, is hulle gestenig. God sê, Maria, ek wil jou vra dat jy jou onskuld sal gee, ten spyte van wat ander mense gaan sê. En nou die mooie. Wat wil God in Maria plan? Ons wil sê, en waar, die verlosser gaan gebore word. Weet jy wat? In Maria kom God en hy plant die saad van die woord. Is dit waar? Johannes 1 sê, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Alle dinge het deur hom ontstaan, en niks het ontstaan, wat nie deur ons ontstaan het nie. Die woord het vlees geword, en onder ons kom woon. Jy sien, God het een vrou gesoek, en wie hy sy woord kon deponeer. Jesus en Maria gaan na die bruiloft toe en die wynraap op. En Jesus roep van Maria roep op Jesus en die kom die dienaars. Wat sê Maria? Alles wat hy sê, doen dit. Wat weet Maria? Maria weet dat binne in hom is die woord wat 'n verandering kan maak. In hom is die woord wat lewe bring. In hom is die woord wat vir mense dinge kan laat doen wat hulle normaalweg nie kan doen. Ek wil vanmôre vir julle sê, God wil in jou 'n woord plant, soos wat hy dit in Moses geplant het. Moses het gehad, ek is wat ek is. Kom wat wil. Kom wat wil. Ek weet wie is ek is wat ek is. Dawid kom en hy sê ek ken die God, die genadige, barmhartige, lankmoedige, groot en goedertierende en troue God. Ek ken hom. Ek het hom ervaar met die leeu en met die beer. Maria weet, sy is bevrug met die woord wat nooit kan verander. Wil jy nie vanmôre vir die Here sê, Here, ek wil vir dankie sê dat ek U leer ken het as my persoonlike saligmaker. Maar ek wil nie vanmôre leer ken as die God wat die woord in my hart skryf. Die God wat
as ek 'n groot probleem het, dan vat ek gou die Bybel en sê ek, Here, wat sê U? Ag Here, asseblief Here. Ken jy dit? Ja, ken dit? Ek was daar. God wil hê, jy bent een mens wat in 'n situasie ontstaan en sê, I've got a word. Ek weet, hierdie woord is in my geskryf. En ek weet, ek is oorwinnaar. Deur hierdie een wat sy woord in my binnekant ingeëet sit. My boek wat ek geskryf het, gaan nie oor. Het gaan oor die karakter van God. Het gaan oor God wat 'n werk begin en wat 'n klaar maak. God wat homself openbaar en sy gesindheid openbaar en sy hart openbaar. En God wat 'n plan het. As God se plan is, dat hy sy koninkryk bou en die poorte van die hel gaan dit nie oorweldig. En jy het 'n rol om te speel in hierdie koninkryk. Maar jy kan dit nie doen sonder die woord. Jy kan dit nie doen sonder die woord wat in jou hart geskryf is nie. Jy kan dit nie doen met emosies nie. Ek kon nou predikant dit eendag kom preek, toe ek al reeds begin om as jong man die kweekskool te wees. En hy kom preek oor die sending en emosioneel sê ek, maar moet ek die sending toe gaan nie? Jy sien, emosies gaan nergens oor nie. Ervaring gaan nergens oor nie. Maar wanneer die woord aan jou voet ingeskryf word, en wanneer die woord in jou hart geskryf staan, dan is jy vas. En ek sê vir jou, jy kan maak wat jy wil. Dan kom jy onder die ergste situasies. En jy kan 'n lied sing. Wat 'n lied gaan jy sing? Greatly blessed, highly favored, imperfect but forgiven child of God. Greatly blessed, highly favored, imperfect but forgiven child of God. Is dit jou taal? Is dit jou taal, dat jy vanmôre hier kan sê, my skuld is weg, ek gaan opstaan en ek gaan begin sê, my verlede, my omstandighede, gaan my nie langer beheer nie. Ek gaan begin glo wat God sê, hy van my gemaak het. Glo jy, Romeine 8 vers 10? Daar is geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Ek gee nie om wat jy aan jou kind gedoen het. Ek gee nie om of jou kind vandag ver is, omrede jy nie vir my liefde gegee het, nie vir ons gegee nie. Ek gee nie om of daar ander stukkende mense is as gevolg van jou optredes nie. Ek gee nie om nie. Want jy sien, jy kan vanmôre sê, ek weet dat God in sy woord gesê het, daar is vir my geen veroordeling nie. As ek my self in Christus Jesus ingee, sal die Here maak dat ek in regverdiging staan. Sak jy dit nog 2 minute, asseblief. Of moet ek dit sê? Kan ek nog iets sê? Ek moet vanmôre vir jou 'n baie mooi ding vertel. Wie van julle hou daarvan om by 'n koffiewinkel verby te stap en ek aroma te kry? Ek kry dit nie so, dink ek. Hou julle van daai aroma? Okay. Ken jy die proses van koffie? Jy kry die koffieboon. En daai koffieboon is hard en dan maal hulle hom. En dan word hy fyn. Dan vat hulle die koffieboon en dan sit hom in 'n siffie, 'n filter, net wat jy wil. Ek het goed geword met 'n ou fanny sak wat binne 'n blink kan. Ken julle dit? En julle sal nie glo nie. Ek was 'n klomp jaar aan die bediening. Dan koop ek 'n stuk draad en ek vat 'n stukkie fanny sak en ek maak my eie
filtertjie. Dit is ook goed geworden. Oké. Van hy koffiemoer, dan gooi het in 'n sakkie. Wie van julle het al koffiemoer geproe? Hoe voel dit? Ek praat van die moer, die harde, wat gemaal is. Hy is bitter. Ken julle? Hy is bitter. Kom ek vertel vir iets. Jy sien, jy is die koffieboon, wat al so gemaal is, in die lewe. Jy het soveel keer seer gekry. En jy is gedraai, en jy is gedraai, en gedraai. En dan dink jy, ek beteken niks. Maar hoe fynner die koffieboon gemaal word, hoe beter pas hy in die filtertjie. En hoe makliker is het vir die warm water om aan deur te gaan. Jy sien, wanneer die warm water deur die koffiemoer gaan, dan kom daar 'n ekstrakt uit. En ek wil julle dit môre vat en dit moet vergeet. Daar kom 'n ekstrakt uit wat in ons koffie doen. Maar waar is die koffie regtig? In die sakkie. Die koffie bly agter in die sakkie. Jy trek die voordeel van 'n reinigingsproses, 'n filterproses, wat deur 'n gemaalde koffieboon gaan. Aan die regterkant van die Vader sit die Seun van God. En die Seun sit voor die Vader en daar kom aantuigings teen Gert, teen Jan, teen elkeen. Die aantuigings kom en Jesus skryf in, soos Moses. En Jesus sê, Papa, ek is die filter. My bloed is die filter. Papa, maak so, ruik vir Piet van Hansen, ruik om onder my bloed, ruik om onder my reiniging, ruik om onder my purifying, ruik om, Papa, ruik om. Hy is aanvaarbaar, hy is gereinig, hy is geregverdig, hy is 'n nuwe mens. Papa, pluk die vrugte van wat ek aan die kruis gedoen het. Daar is geen veroordeling vir Piet van Hansen van wat hy gedoen het nie. Ek bied vir u die geregverdigde, die gereinigde, the purified, uiteindelik die beste. Vat jy dit? Vat jy dit? Wat is jy? Dis jy. Jesus het jou gevat en hy het vir jou daar voor God die Vader geplaas. En hy het tussenin geskuif en hy het gesê, wie ook al kom, hy kan my sê, wat hy bring. Greatly blessed, highly favored, imperfect, but forgiven, child of God. Gloeie dit, is jy? Val het vanmorgen. Ek wil die boek vir julle aanbied. Ek was 'n paar maande, ek was baie duur om te skryf, om te druk. Maar ek wil vir jou sê, dit gaan vir jou die hart van God gee. Dit gaan vir jou die karakter van God gee. En dit is nie oplossings nie. Dit is nie dat jy gou vinnig hier blaai en nie sê die Here dit nie. Dit is 'n studie soos wat ek 'n studie met God deurgegaan het en na God gesoek het. Dit is 'n studie waar jy God gaan leer ken. Dit is in 'n dagstukkie formaat geskryf. En daar is nie een dag, twee nie. Jy begin en jy kan ook deurwerk. Maar wonderlike openbarings wat die Here met gegee het. Hoe laat is dit? Ek het gevoel dat maak 12:18 klaar. Okay. Ek maak klaar. Ek wil vir julle sê baie dankie. Wie sê baie dankie? Almal vir julle baie dankie. Ek ken nou een gesig, so is ek ken jou. Ek wil vir julle sê, dat is my voorreg om hier te wees. Ek is die Here dankbaar vir julle mooi gesindheid. Julle het goed geluister. Ek dink nie dat ek het een ou gesien wat bietjie wil weg. Daar is een dame wat so oor geval het. Dis al wat ek gesien het. Maar ek dank. Ek wil vir julle sê, you are greatly blessed. You are highly favored. You are imperfect. Neem dit aan, aanvaar dit.
You are imperfect, maar jy is die uitgekorene kind van God. Gewas, veilig. Papa, ek vra jy om met elkeen in die kosbare hand te vat, en aan die boesem vast te druk, en vir elkeen vanmorgen net te sê, ek gee nie om waar jy was nie, ek gee nie om wat jy gedoen het nie, jy is myne. En ek het oor jou uitgespreek, ek sal jou nooit los nie. En ek beloof jou, ek gee jou die ewige lewe. Niemand sal jou ooit in my hand uitdruk nie. Papa, ek bid vanmorgen dat elkeen van ons die volmaaktheid van die verlossingswerk van Jesus Christus, die rechtvaardigingswerk van Jesus Christus, vanmorgen sal vat. En dat elkeen sal sê, ek stap hieruit vanmorgen, en ek weet, ek is 'n nuwe mens. In Christus Jesus, amen. Asseblief, terwyl ek hier staan, dink ek net aan iets wat ek vir julle moet sê. David kom en hy skryf op Psalm 139. En ek glo jy het dit nog nooit gelees, maar jy gaan dit môre lees. Hy sê, waar sal ek gaan om van u af weg te gaan? Ek sal opgaan na die hemel toe, u is daar. Ek gaan af na die onderstes van die aarde, u is daar. Ek gaan na die uithoeke van die aarde, u is daar. Maak nie saak waar ek gaan nie, u is daar. Dan sê David hierdie woorde. Hy sê, u het my ongevormde klomp gesien. Wat sê hy? Toe my pa en ma gemeenskap gehad het God al die spermcelle gesien. En God het my gesien. Ongevormd. En dan roep David hier uit. Ek loof u Here, omdat ek so vreeslik wonderbaar is. Wonderbaar is die werk. Glo jy dit? Dis nie wat ek sê, jy gaan lees van Psalm 139. Dan lees jy dat David het ervaar dat hy is 'n wonderbare wese. Wonderbaar gemaak uit die hand van God, uit die genade van God. Jy is dieselfde. Ek wil nie begin om die kop op te tel te sê, ek is wonderbaar. Ek wil nie sakkie, ek wil jy moet begin om in die dorp in te stap. Jy is nie 'n bedelaar nie. Jy is nie iemand wat ander mense se goedkeuring nodig het. I'm a blessed man. Ek is 'n gesalfde man. Ek is 'n man met 'n visie, met 'n missie, met 'n woord. Bronkhorstspruit, jy gaan val. In Jesus naam. Dankie. Baie dankie. Baie dankie vir die wonderlike woord. Is 'n voorreg om dit te luister. En ek hoop vanmôre dat ons dit vat. Dat ons gaan opstaan. Dat God vir ons sy seun gestuur het dat vir ons gestel het. Sodat ek en jy lewe kan hê en dit oorvloed kan hê. Ons gaan afsluit met 'n laaste lied.